In die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Gemeente, genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, en die Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. In die Here is daar vreugde. Kom ons sing daarvan. Doen ek 'n beroep op julle broers en susters op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê julle liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van die geloof wat God aan elkeen bedeel het. Laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Moenie so baie vir jouself dink nie, jy is nie altyd so oulik soos wat jy dink jy is nie.
Een van die goed wat ons mos nou as kinders van God bely, is dat ons aan God behoort. Ons is sy eiendom. En wie is hierdie God wat ons aanbid? Dis die drie enige God, Vader, Seun, Heilige Gees. Kom ons staan en dan bely ons geloof. En as ons klaar geloof bely het, bly ons staan ook vir 'n lied. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, sterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het in die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Here, ons het nou bely, alles is genade. Selfs ons redding is 'n gawe van U. Dankie daarvoor. Dankie dat ons uit ons eie uit niks self kan doen om U eers te beïndruk nie. Here, maar dankie dat ons as U kinders kan lewe. Dankie dat U vir ons koningskinders gemaak het. Dankie dat U vir ons U vriende noem. Here, en dankie vir die genade om in U genade te kan lewe. Amen. Ons is besig in ons gemeente nou met 'n reeks, wat julle nou al redelik goed weet, van 'n klomp goed wat 'n invloed op ons lewens het. Ons het 'n binneste sirkel en Willem praat graag van die kolonnade, en die laaste tyd het ons nou begin hoor die mense vir ons gesê die kolonnade is nou nie die plek nie. Jy moet eintlik Menlyn toe gaan of eintlik hoor, maar ons gaan nou oor Italië praat. Goed, maar hier's 'n binneplek waar ek ingenooi word, ek sê nou verkeerd, dis 'n plek anderster as hierdie wêreld. Partykeer dink ons, dis die kolonnade. Partykeer dink ons, dis al hierdie vreemde plekke, maar wanneer God met ons begin werk, dan is hierdie binneruimte iets heeltemal anders, vreemd aan die wêreld. Maar dit klomp goed wat 'n invloed op hierdie sirkel in die middel het. Ons werk, verslawing, geld, waar ons sê dis nie my skuld nie, 'n klomp skoonheid, en dan vandag die kroon, waar ons sê maar ook my status is 'n ding wat maak dat ek partykeer net dood eenvoudig kop verloor. En wat maak dat ek my visie op God verloor. En nou wil ek vra, wie van julle het al voor 'n toonbank gestaan?
En dan bedien hulle almal hier om jou, en jy sukkel om bedien te word, en hulle sien jou nie raak nie. Simpel, né? Of wie van julle is in 'n gesprek tussen dit by 'n klomp mense, en julle sit daar, en jy begin 'n ding te vertel, en 'n ander ou begin sy ding te vertel, en dan luister almal na hom. En jy kry nie jou storie vertel nie. Of jy sit in 'n gesprek tussen mense, en hulle sien jou dood eenvoudig net nie raak nie, hulle asof jy nie bestaan nie, jy kan net sowel na 'n ander groep toe beweeg, want jy is nie. Nou, almal van ons het 'n behoefte om raak gesien te word. Almal van ons het 'n behoefte om iemand te wees. Dis iets wat hier diep binne in my kom. Maar om daai iemand te wees, kom op vreemde maniere uit. Soos die ou wat daar by die lughawe gaan staan hier by die inligtingstoonbank, en hy het een of ander probleem, en hy kom nie reg met die vrou agter die toonbank nie, en hy stoei half met haar, en hy sê later vir haar, maar weet jy wie ek is? En sy wag so 'n bietjie, meneer. En sy vat die mikrofoon, en sy sê, kan iemand van sekuriteit asseblief kom? Hier is iemand wat nie weet wie hy is nie. So ou kan 'n pyn in die dinges wees, as hy homself so wil laat geld. Maar ons moet nie te gou oordeel nie. Want Jesus se disippels het ook op 'n punt gekom waar hulle gesê het, Here, en kom ons lees dit dan, Matteus 18 van vers 1, waar hulle sê, wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? In daardie tyd het die disippels by Jesus gekom met die vraag, wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? En toe kom Jesus, en hy gee antwoord wat hulle nie van hou nie. 'n Antwoord wat eintlik die hele orde omkeer van hoe die ouens in daai tyd gedink het. Want in daai tyd het die mense gesê, kom ons gee waarde aan mense se lewens. En dan, jy kan vir die tabel opsit, waar hulle gesê het, kom ons gee silwerwaarde aan, soveel gram vir hierdie ou. Ek gaan nou nie alles lees, as jy hom nie kan lees, is dit ook reg. Hy sê, 'n seentjie of 'n dogtertjie, onder 'n maand, niks waarde nie. Na 'n maand tot so 5 jaar, 'n seentjie is hy so 57 gram silwer werd, en 'n dogtertjie is so 34 gram silwer werd. Tussen 5 jaar en 20 jaar kry jy daarom so bietjie meer waarde, seentjie 230 gram silwer, 'n dogtertjie 115 gram silwer. Kyk, die manne is net elke keer soveel belangriker as die vrouens. En dan tussen 20 en 60 jaar kry jy 'n goeie waarde, 'n man 570 gram silwer, 'n vrou 340 gram silwer, en na 60, dan hier gaan hy weer af. En dan 'n man 117, of nee, ja, 171, en 'n vrou 115. So wat kom maak Jesus? Hy kom en hy sê, julle vra wie is die belangrikste? En as jy nou tussen 26 en 60 is, dan is jy, wat die vraag gevra het, daarom nou al so 570 gram silwer werd. En dan sê hy, nee, hy het 'n kindjie nader geroep, en hom tussen hulle laat staan, en gesê, dit verseker ek julle, as julle nie verander, en so hierdie kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Hy keer alles om. 'n Vers wat in daai tyd totaal aardskuddend was. Ons verstaan dit nie. Want vir ons is ons kinders mos absoluut belangrik. Weet, en hulle dis waarom ons lewens draai. Maar hier kom Jesus en sê, in 'n wêreld waar die kind niks beteken nie, hierdie is die belangrike. Kom ons vra vir mekaar so 'n bietjie, hierdie status ding.
Wat is status? Nou, as ek nou vir die jong mense sê, wat is status, dan sê hulle, dit is my status op Facebook. Nou, Facebook is ook nou al so 'n bietjie oud, né? Maar my status is dan single, of in a relationship, of weer single, of engaged, of married, of, jy weet, en dis die status wat ouens in hulle koppe het as jy jonk is. Maar hierdie status waarvan ons praat, is redelik meer. Hierdie status is 'n ding wat aan my toegeken word. Nie omdat ek dit gaan soek nie, maar is iets wat iemand vir my gee. En dit is ook natuurlik 'n ding wat kan verskil. Op die een plek is ek 'n redelike belangrike ou en almal ken my en jy het 'n tipe van 'n status. Maar as daai selfe ou op die strand gaan lê, dan het jy nie daai status wat jy hier gehad het. So jy het op een plek het jy goeie status, op die ander plek niks. Die moeilikheid kom wanneer ek in die tou by die poskantoor staan. En in my kop dink ek is hierdie vreeslike belangrike ou. En dan staan ek in hierdie tou en nou wil ek vir hulle sê, maar weet jy wie is ek? En dan kom sy en sê sy, hier's 'n ou wat nie weet wie hy is nie. Mense wat op konflik werk, sê konflik gaan nooit opgelos word. As mense nie ophou om op 'n sekere manier oor hulle self te dink nie. Hulle sê konflik word alleen opgelos wanneer ek vrede het in myself, wanneer ek weet wie ek is, wanneer jy weet wie jy is, en dat ons as gelykes na mekaar toe kan gaan. En ek stoei nie in my kop met jou oor 'n klomp goed nie. Maar as ek in my kop dink ek is beter as jy, dan praat ek af na jou toe, jy's daar, ek is hierbo, ek is beter, jy is slegter en ek sê vir jou. Ou wat in sy kop hier sit en hy dink ek is belangriker, not good. Natuurlik die tweede ene is ook die teenoorgestel, as ek dink ek is slegter as jy, dan praat ek op na jou toe en daar gaan ook konflik nie opgelos word nie, maar ons praat nie vanoggend daaroor nie. Die derde ene sê I deserve, ek eis, ek is agtergeblewe, omdat ek agtergeblewe is, deserve ek nou, I demand. En die oomblik is daai ding in iemand se kop kom daar net nooit oplossings nie. Die vierde ene, en dis die een waaroor ons vanoggend praat, is die een wat sê, I must be seen as, ek moet gesien word as, ek is daarom die dominee. En omdat ek die dominee is, moet julle daarom respek hê vir my. En ek moet my eie parkeerplek hê, en ek moet my eie kleedkamer hê, en jy weet, ek moet daarom gesien word. Of, ek is die pa in die huis, jy moet vir my respekteer, net omdat ek pa is, al verleef ek soos 'n vark, al doen ek aan jou wat ek wil, maar ek moet gesien word as die pa. Op skool is hierdie ding nogal 'n moeilike ding. Waar kinders klieks begin vorm, en dan jy die koningin by, onder die meisies, en sy sê, en oukies probeer om in die groep in te kom, maar hulle kan nie, want die koningin praat. Ek moet daarom gesien word, en ek doen wat ek kan om op daai posisie te bly. Ek moet gesien word. As dit is hoe jy jou status probeer aftoon, het jy die status nie, al dink jy het status. Kom ons vra vir mekaar net so 'n bietjie. Hoe lyk hierdie, hoe kry ek hierdie status dan? Waar kry ek hom? Nou in ons wêreld, partykeer word jy gebore met status,
weet of jy nou 'n Palooka is of nie. Jy word gebore, jy word die koningin van Engeland gebore. En nou moet jy 'n man kry en nou moet jy kan nie met 'n gewone ou trou nie en dan jare gelede die ouens vir julle wat die storie ken, dan moet sy 'n prins ergens gaan soek en dan gaan soek sy en dan kry sy uiteindelik in Griekeland vir ou prins Philip en die ouens wat hom ken sê man hy's 'n Palooka, maar hy's 'n prins, hy het status, weet so met geboorte. Soos die ouetjie wat ook weer gefight het. En toe sê hy, maar weet jy wie's my pa? Toe sê hulle vir hom, nee, dit moet jy jou ma gaan vra. Jy weet, ek kry dit deur geboorte. Maar ek kry dit ook deur iets daarvoor te doen. Dit kan aan jou toegeken word. Weer in 'n land, Sir word toegeken, ridderskap word toegeken. Hoe gebeur dit in ons land? Hoe word dit toegeken? Nie deur allerhande titels en goed nie, maar baie keer deur self iets te doen dat mense begin sê, maar hierdie ou kan jy na luister. As jy self daarna soek, dan is dit nie status nie. As ander ouens dit vir jou gee, dan word dit 'n stukkie status. Wat sê die Bybel oor hierdie status ding? Nou, daar's 'n klomp tekste. Ek het een gaan uithaal, hier in Daniël. Nou, dis 'n interessante teks. Daniël 4. Daniël 5 vertel feitelik dieselfde storie weer net met 'n ander koning. Jy kan hom ook gerus gaan lees. Maar Daniël 4 sê, na 12 maande, terwyl hy op die dak van die paleis geloop het die koning gesê, kyk net hoe groot is Babel. Deur my groot mag het ek daarvan 'n koningsstad gemaak tot my eer en roem. Sy woorde was nog nie koud nie, toe kom daar 'n stem uit die hemel. Daar is besluit, koning Nebukadneser, dat jy uit jou koningskap onthef gaan word. Jy sal uit die menslike samelewing uitgestoot word. En saam met die wilde diere moet leef en gras moet eet soos beeste. Dit sal 7 tydperke lank oor jou kom, dan moet jy erken dat die Allerhoogste mag het oor die koninkryke op aarde en dat hy dit gee aan wie hy wil. En op daardie selfde oomblik het dit oor Nebukadneser gekom wat van hom gesê is en hy het uit die menslike samelewing uitgestoot geword en hy moet van gras eet soos die beeste en dan gaan die verhaal aan. Waar hy vir 7 tydperke, nou dit is nou mos maar 'n tipe verhaal wat sê hy daar gaan, hy verneder en uiteindelik het hy weer erken dat die Here God is. Kan hom afsit. Status, sê die Bybel, is iets wat God gee en is iets wat God ook kan terugvat. Wanneer Jesus oor hierdie status ding praat, dan kom hy en hy sê, ek keer die wêreldorde om. Matteus 18 vers 4 sê, wie op self gering ag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel. So wanneer het ek status? Nie wanneer ek titels het, of probeer demand, of probeer sê I deserve, of probeer sê ek is beter nie, of al hierdie goed probeer afdruk nie. Maar in God se koninkryk, wanneer hy kom, en hy sê word soos hierdie kindjie, jy is 'n koningskind, nie omdat jy so oulik is nie, maar omdat God vir jou sy kind maak. Nou, wat beteken dit in die praktyk? Dit is nou mooi gesê, ek is nou 'n koningskind. Maar hoe kom dit prakties uit, wanneer ek in 'n land lewe, soos Suid-Afrika? Wanneer daar gepraat word oor grondhervorming en goed. Hoe is dit prakties
koningskind in my huis, waar ek sukkel met my kinders, of waar ek sukkel met pa, of met ma. Hoe is dit prakties in hierdie tyd? Koningskind. Wanneer ek by 'n werk is, wat die vreemdste eise aan my stel. Kom ek gaan probeer sê. Ernstig. Gaan jy moet toelaat dat God vir jou omdop, dat jy 'n hart van vrede begin kry. 'n Hart van vrede waar jy weet, God het my gemaak. Ek is sy kind. Hy maak nie robbies nie. Ek het vrede met wie ek is. Maar as ek vrede het met wie ek is, moet ek ook begin vrede maak met hierdie ou hier langs my. En die ou met wie ek werk. En wanneer ons as gelyk met mekaar kan praat, en ek in my kop nie dink ek is beter nie, dan kan 'n mens met gesprekke, ook moeilike gesprekke begin. Soos grond, soos huwelike, soos konflik. Want dan kan ons met mekaar begin praat. Omdat ek van my kant af weet, God het my omgedop. En daar is iets groters as maar net my willetjie, in my verstand, in my behoefte om status te hê. Ek sal moet gaan sit en kyk. Hoeveel ek van my kant af ook kan sê, Here, ek weet nie altyd nie. Ek weet nie eers altyd wat ek glo nie, maar Here, hier is ek. U kind. U maak my 'n koningskind. En ek lewe soos u kind. Here, help vir my daarmee, want wraggies, ek sukkel. Amen. Hemelvader, help vir ons om te lewe soos wat u ons gemaak het, koningskinders. Here, help vir ons dat ons ook van binne af buitentoe omgedop word. En dat ons nie so probeer om ons willetjies en ons eise en die beeld wat ons so graag wil voorhou op ander mense af te druk nie. Help vir ons om soos u kinders te lewe. Geef vir ons wysheid, Here, in moeilike gesprekke wat ons moet voer. Geef vir ons die regte woorde wanneer ons dalk met iemand moet gaan praat in 'n moeilike gesprek. Here, help vir ons om aan u vas te hou in alles. Dit bid ons in u naam. Amen. Ons slotlied is die lied wat sê, ek kan dink, ek is so oulik, en ek kan dink, ek het al die kennis, en ek is 'n koning, want ek het myself, my wil afgedruk om koning te word. Maar as ek nie die liefde het, beteken dit net nooit niks.
ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal